Wat is belangriker? Matteus 6 vers 33 sê: Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. As ons oor goeie grense gesels, moet ons ons eie prioriteite goed verstaan. Grense gaan immers oor prioriteite. Neem dus 'n bietjie tyd en skryf jou prioriteite in jou dagboek neer. Die volgende is net 'n voorbeeld. Stel jou eie lys op. God is belangriker as alles anders. My gesin is belangriker as ander mense. My gesin is belangriker as my werk. My werk is belangriker as my ontspanning. Mense is belangriker as geld. Mense is belangriker as dinge. Eenvoud is belangriker as kompleksiteit. Kwaliteit is belangriker as kwantiteit. Die innerlike is belangriker as die uiterlike en die essensiële is belangriker as die perifere. As jy nou keuses moet maak, weet jy wat is belangriker as wat. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om te verstaan wat is belangriker as wat, sodat ek besluite kan neem wat in lyn met my waardes en prioriteite is. Laat ek my eie mense veral nie verwaarloos nie. Amen. Die Here seën jou.